Dis Mielie FM, dis kos vir jou ore, Black Eyed Peas met I've Got a Feeling hier op 90.7 FM. Die Mielie FM sportspan lewendig hier van die Langenhoven Mark af. Altyd baie lekker om met die uitstallers te gesels wat hulle self ook besig hou hier by die Langenhoven Mark. Saam met my het ek vir Peer van Activator D. Goeiemôre, Peer. Goeiemôre. Dit is somertyd, dit is swembadtyd en jy het al die regte poeiers om hy swembad vir jou mooi blou en helder te hou. Maar sê so, ja. Peer, vertel ons 'n bietjie meer oor Activator D. Activator D is 'n baie natuurlike produk wat jy kan gebruik by jou swembad in plek van kloor. Jy hoef nie eens meer kloor te gebruik by jou swembad, by jou huis nie. Wat lekker van hom is, hy brand nie in jou vel nie. Jou swemklere hou langer. En wat lekker van hom is, maak saak wat die weer doen nie. Storms, donderweer, hittegolwe, jou swembad se water bly kristalkleur blou. Hy raak nie groen die volgende dag nie. Vertel my, Peer, die toediening van jou produk, elke hoeveel dae moet jy hom ingooi? Hy hou so 'n maand na 6 weke voor weer in te gooi. Jessie, dis nie sleg nie. Want een stelletjie is genoeg vir 'n 50.000 liter swembad. Jessie, dis glad nie sleg nie. Vertel my, Peer, die luisteraars wat 'n draai wil kom maak, wat hulle swembad ook helder blou wil kry. Waar kry hulle vir jou hier by die Langenhoven Mark? Ek is hier by stelletjie nommer 122 en kan my miskien kyk, ek het 'n blou en geel gazebo, so ek is sigbaar. En vir die luisteraars wat dalk nie vandag hier 'n draai kan maak nie, waar kry hulle vir jou in die hande? Ek is by die huis in die week beskikbaar. Hulle kan my kontak op Facebook of op WhatsApp. En dit is maklik so dit. Ek is baie maklik beskikbaar en ek bly basies hier so 4 kilometer van die boeremark. So as jy daai swembad vir jou skoon kry, Peer is die man om mee te gesels. Peer, ek sê vir jou baie baie dankie dat jy met ons kom gesels het. Dit is 'n groot plesier. Ek hoop jy het 'n fantastiese Saterdag. Baie dankie. Bly skakel op 90.7 FM. Hierna gaan ons 'n bietjie kyk na daai rugbywedstryde wat nog moet plaasvind in die Verenigde Rugby Kampioenskap, sowel as 'n paar van die resultate van gisteraand. So bly skakel 90.7 FM, net langer van Park is jou buurt, dis jou stasie.